Welkom terug en op die geel bank vandag het ons vir Kim Geldenhuys, sy is van Snyman de Jager Prokureurs en ons gesels bietjie vandag oor testamente as deel van die nasionale testamente week. Kim, baie welkom. Baie dankie, dis heerlik om hier by julle te kuier. Baie lekker om jou op die geel bank te hê. Hoor jy, dis vreeslik skokkend om te hoor dat meer as 70% van Suid-Afrikaners sterf sonder 'n geldige testament. Verduidelik bietjie vir ons, wat gaan julle Hoe gaan 'n mens fokus op testamente en hierdie nasionale testamente week? Hoe pas julle by hierdie bewusmaking in? Heeltemal reg. Ja, daai statistieke is heeltemal in die kol. Dit is skrikwekkend om te dink hoe baie Suid-Afrikaners het nie 'n testament in plek nie. Die Prokureursorde van Suid-Afrika het verskeie jare terug het hulle hierdie inisiatief ingestel en dit was juist daarop gefokus om die geleentheid te bied aan die meer Suid-Afrikaners om testamente in plek te kry. Ons as Snyman de Jager is deel van hierdie beweging. Ek dink die bewustheid word gekweek vir die belangrikheid van testamente en dis het ons deel geraak van dit. Ons ag die individue daar buite baie belangrik en dit is ook ons manier om weer terug te saai in die gemeenskap in. Op hierdie wyse kry jy die geleentheid om 'n indiepte gesprek met 'n professionele persoon te voer en ook om 'n bietjie jou eie unieke boedelbeplanning rondom daai gesprek te voer. Ek dink die vraag dan is, hoekom is dit belangrik om 'n testament te hê? Ons hoor nou die syfers van hoeveel mense het dit nie, en duidelik is daar baie mense wat dalk nie bewus is van hoekom dit so belangrik is om 'n testament te hê nie. So hoekom is dit so belangrik? Ja. 'n Testament is een van die belangrikste dokumente wat jy in plek kan kry. Ek dink mense kan nie genoeg beklemtoon hoe belangrik dit is om jou testament in plek te kry nie. Ek dink dis soos die slagspreuk sê, waar daar 'n wil is, is daar 'n weg. Lewe vir vandag en beplan vir môre. Jy het jou geliefdes wat jy nalaat. Dis 'n emosionele tyd wat jy deurgaan as jy iemand in die dood moet afstaan. En ek dink dit is nie altyd 'n gesprek wat ons almal wil voer nie. Jy wil dit maar liefs vermy. Jy wil eintlik nie regtig rondom 'n tafel sit en praat oor 'n testament en die aspekte rondom dit nie, want dit is amper vir jou half soos jou finaliteit om dit te doen. Op die uiteinde van die dag is dit 'n manier hoe jy jou kinders, jou gades en jou bates beskerm en om ook seker te maak wanneer jy nie meer daar is en dat hulle beskerm is in daardie opsigte. Met 'n testament ook kry jy ook die voorreg om jou bedoeling te weerspieël. Ek bedoel jy kan uitgaan en sê dit is presies wat moet plaas, want indien jy dit nie doen nie, sê jy daai reg eintlik weg van jou af. Hoekom dink jy is dit so dat testamente en die hele proses daar rondom partykeer familietwis begin en dis veronderstel om nie teenoorgestelde effekte hê. Ja, in praktyk ervaar ons dit baie, weet ons is elke dag sien ons hierdie tipe van dinge gebeur. Ek dink dit kom daarop neer familietwiste begin juis wanneer hulle nie direkte en rigiede riglyne het nie. As jy nou daaraan dink, jy as jou familie wat iemand aan die dood afstaan gaan alreeds hier 'n baie emosionele tyd. So nou is daar dalk nie 'n dokument in plek nie, jou finansies is nie in plek nie, jou sake is glad nie op daai spasie waar jou familie kan weet presies wat die bedoeling is nie en dit veroorsaak familietwiste. Ek dink ook dit kom daarop neer waar die hof 'n streng waarskuwing gegee het van stel jou testament op, maar stel dit ook deur 'n professionele kundige persoon op. Want 'n testament wat juist daarop uitkyk na, jy weet, dit kan nie duidelike regsterme voorlê nie. Dit is vaag en verwarrend, veroorsaak juis al familietwiste. Ons sien baie, weet na begrafnisse dan spatte familie uitmekaar, praat vir jare nie met mekaar nie en ek dink dit kom weer daarop neer, dit is 'n voorreg om te erf, is nie 'n reg om te erf nie. Sure, dis mooi gesê, voorreg om te erf nie 'n reg nie. Ek dink baie mense dink ek maar, weet jy wat, ek het niks om te los nie. Jy weet ek het nie geld in die bank nie, ek het nie erfgeld wat ek vir iemand te los nie. Is dit dan steeds nodig om 'n testament te hê? Ja. Dit is absoluut, ek dink dit val in daai kategorie hoe persone testamente benader. Baie mense sien dit ek het nie 'n testament nodig nie. Ja. Ek weet nie wanneer om 'n testament of waarom 'n testament te laat opstaan nie en dan kry jy 'n groep van persone wat net of voel dit is nie op my van toepassing nie. Of jy jonk is en of jy 'n ouer persoon is, elke persoon wat bates het, moet 'n testament in plek kry. Dit is jou manier hoe jy kan sê wat moet gebeur met jou bates wanneer jy nie meer langer daar is nie. Daar is nooit 'n verkeerde tyd ook om 'n testament in plek te kry nie. Ek dink regtig dit is so belangrik. Mense moet dit beklemtoon dat die gevolge wat daarna volg indien jy nie 'n testament in plek kry nie, is kardinaal. Daarom sal ek altyd aanbeveel die oomblik as jy
kan kry vir jou testament in plek. Soos wat jou lewe verander, soos wat jy bates baie kry, soos wat jy kinders baie kry. Dit is omstandighede wat verander en so moet jy ook jou testament in plek kry. Van jonk af kan jy daai beplanning begin doen en jy kan bou op daai fondasie. Ja, die dood betrap 'n mens altyd onverhoeds, nee, en daarom moet jy voorbereid wees daarvoor. Ek wonder altyd wat gebeur met 'n erflating aan 'n minderjarige persoon. Sy nou maar ouer gaan dood. Wat gebeur met daai kind wat nou veronderstel is om daai erfvorsie te erf? Dit is 'n moeilike gesprek. Ek dink dis 'n gesprek wat ouers vir my maak. Ek dink ons almal het al daar gesit wat kinders al buite het en gesê wat gaan van my kind word wanneer ek nie meer langer daar is nie. Dit is iets wat ons nie om die tafel wil bespreek nie, maar dit is een van die belangrikste gesprekke wat jy moet voer, want 'n minderjarige kinders is juis een van die redes hoekom jy 'n testament in plek moet kry. Om vir hulle te sorg, ja. Natuurlik, en om daai behoefte vir hulle te skep en daai bates vir hulle daar te skep wat vir hulle kan beskerm in die verdere en die nabye toekoms. Ek dink ons besef ook nie die gevolge wat daar is indien jy dit nie in plek kry nie. So indien jou minderjarige kind erf in terme van jou bates wat jy nalaat en jy het nie jou testament in plek gehad en voorsiening daarvoor gemaak het nie, dan kan jou kind se fondse gaan na die voogdy fondse wat 'n staatsinstelling is wat by die meester van die Hooggeregshof is. Nou plaas jouself in die skoene van 'n voog wat in 'n ry moet staan en wat moet aansoek doen vir fondse om na daai kind se onderhoud en welstand om te sien. Dit is absoluut skrikwekkend en 'n mens kan net nie doorgaan nie. So deur 'n testament kan jy aspekte in plek kry om vir daai kind 'n testamentêre trust of voorsiening te maak sodat hulle erfporsie veilig bewaar kan word en dat hulle toegang gedurende daai leeftyd kan kry om verder te kan beskerm wees gedurende hulle lewe. En ek dink daai is so belangrik. Na al daai trauma wil jy nie nog 'n trauma boop dit sit nie. Ja, wat is die grootste uitdagings as dit kom by boedel administreer, veral nou by Snyman die Jager? Ons werk so gereeld met dit en daar's verskeie uitdagings, maar ek dink die mees algemeenste is onthou die familie gaan deur so 'n emosionele tyd. Dis moeilik. Die laaste ding waaraan jy wil dink is administrasie en die pad vorentoe met dit. Ek dink mense rou, mense gaan deur 'n baie moeilike proses. En ons het maar net die grootste uitdagings in hierdie aspekte is persone wie se sorg in die agter mekaar is nie. Daar's nie behoorlike finansiële beplanning gedoen nie. Jy moet eintlik al 'n weg dan maak vir hierdie familie om weer in 'n posisie geplaas te word waarin hulle was. Jy weet waar aan die ander kant is 'n persoon se sorg in plek was, is dit 'n makliker proses om vorentoe te neem. So dit is 'n uitdaging waar die persoon ook nie finansiële beplanning gedoen het nie en die boedel in 'n kontanttekort inval. En deur dit is daar nie likwiditeit nie en dan moet daar baie moeilike besluite geneem word deur die familie om byvoorbeeld bates te verkoop om likwiditeit in die boedel te kry. So dit is uitdagend, maar dit skep ook 'n uitdaging in terme van die proses wat vertragings kan veroorsaak. Wat help dit om as jy nou as eksekuteur aangestel word van iemand se boedel? Wat is die proses daar rondom? Ja, so ons kan op twee maniere aangestel word. Deur 'n testament word 'n eksekuteur genomineer en dan ook kan dit deur nominasie plaasvind indien daar nie 'n testament in plek is nie. Dis natuurlik 'n aansoek wat by die meester van die Hooggeregshof plaasvind. Die meester reik die aanstelling of so te sê die eksekuteursbrief uit en basies 'n eksekuteur is 'n persoon wat in die oorledene se skoene tree. So dis gee die meester aan daai persoon eintlik half die oorledene se magte en pligte om uit te voer in terme van wet. En ek dink dit is baie belangrik net om klem te lê daarop dat 'n eksekuteur is eers gemagtig om te handel met die bates van die boedel sodra die meester daai persoon aangestel het. Dis met hulle die wense van die oorledene uitvoer in terme van die testament en hulle moet die bates likwideer, sorg dat al die administratiewe pligte in terme van die boedelwet nagevolg word en so ook tot op die einde om die verdeling van die bates aan die familie te doen in terme van die testament of indien dit intestaat is in terme van die intestate erfreg. Watter ander dienste bied Snyman die Jager Prokureurs aan? Ja, ons is trots 86 jaar oud en ons is al van 1938 is ons gevestig. Ja. So ons het 4 takke en ons is in Centurion, ons is in Midstream, ons is in Menlyn en dan het ons ook nou 'n tak in Stellenbosch. Die dienste wat ons bied is ons is boedelspesialiste, soos wat ons ook vandag bespreek.
iets wat vir ons absoluut 'n passie het. En dan is ons spesialiste in transporte, enige eiendomstransaksies, die oordragte daarvan, die ontwikkelinge daarvan. Ons het ook 'n uitmuntige litigasie afdeling en ook kommersieel, notarieel of enige algemene regspraktisyn werk wat julle na ons kan kom, wat ons mee kan bespreek. So, ja. Sjoe, en nou is dit ook Nasionale Testamente Week en soos jy gesê het, mense kan julle kontak, julle bied ook vir hulle gratis aanvanklike raad rondom testament en hoe om een op te stel as jy nie een het nie. So ek dink dis 'n wonderlike bewusmakingsveld tog waaraan julle deelneem. Ja, nee? Absoluut. Ja, 16 tot 20 September, so ons tans in hierdie week. Soos het ek weer gesê het, ons is 'n firma wat omgee, ons kliënt is vir ons baie belangrik en omdat 'n testament so belangrik is, is dit daai geleentheid om ons te kom sien, kom hou 'n in diepte gesprek met ons oor jou testament en jou boedel, berederings van dit, die proses of enige vrae wat jy rondom jou beroepbeplanning het. Ja, jy wil nie met jou broek op jou knie gevang word nie. Maak jy daar 'n plan, weet jy wat, gaan sien iemand wat jou kan help, ook om net as jy deur daai traumatiese tyd gaan, dit alles makliker te maak, soos wat jy gesê het, en al die dienste wat julle natuurlik doen. Absoluut. Maak mense kontak met julle. Ja. Ja, ons het ons Snyman de Jogger webtuiste waarop al ons besonderhede is. Julle kan dit gerus besoek. Daar sal julle sien wat ons alles bied, ons dienste en ook al ons takke se kontakbesonderhede. En dan het ons ook 'n sosiale media blad op Instagram, op Facebook en dit is die manier op julle kan uitreik na ons toe. Baie dankie Kim vir die interessante inligting en mag dit ons ook noop om weer meer bewus te raak van hoe belangrik ons testamente is in terme van die verwagtinge van enigiets wat 'n mens onverhoeds kan betrap, né?